Morning, Ciela. Get ready with me for a Sunday morning church outfit. So let's go. So, voor ek begin, want julle vra altyd wat is die produkte wat ek gebruik. Ek gebruik die Pond's range, die is hulle face wash, dan gebruik ek die cleanser en dan gebruik ek ook hulle day cream en hulle night cream. En wat ek ook op my vel gebruik, julle weet ek hou van my sunscreen lotion. Nou hierdie lotion het collagen in, dit is by Clicks available. En last but not least, my Essence foundation. So let's go. So ek gaan eers my gesig lekker skoon maak met my cleanser en ja, julle, ek het al klaar my gesiggie gewas, hoor. So dan gaan ek in met my day moisturizing cream van Pond's en ek maak letterlik net doetjies en smeer dit aan. Baie belangrik ook wat ek doen, dat wanneer ek my produkte aansmeer, dan maak ek seker ek smeer aan my nek ook aan. As ek klaar is met dit, dan gaan ek in met my sunscreen lotion en ek love die sunscreen lotion. Ek het dit in my vorige video's genoem dat die glow wat dit gee op my vel, sodat wanneer ek even my foundation bo dit smeer, dan lyk die foundation nie so droog nie of my vel lyk nie so dull nie. So ek love dit. Ek moet ook van my gaan koop, want dit is alweer amper op. Hier sit ek my foundation aan. Weer eens baie belangrik, sit dit in jou nek in, want baie van ons vrouens, dan is ons gesiggie spierwit en as die nek nou 'n bietjie donkerder and that does not look cute. En dan gaan ek maar nou net in met my brow brush, net om my brows plat te laat lê. Julle weet ek sit nie altyd eyeshadow aan nie, wanneer die dag wanneer ek make-up aansit, dit moet regtig baie special occasion wees wanneer ek nou 'n klomp make-up gaan opsit, soos 'n photoshoot of na event toe wat ek moet gaan. So hier gaan ek in met my oorbelle. Dit is van Lovisia. Ek love Lovisia se jewelry ook. En ja, dit het tyd geword om die outfit van die dag aan te trek. So hierdie rok wat ek vandag het, het ek gekry by Miscellaneous. Dit is 'n pragtige mesh bruin rok. Die strikke bo aan, julle weet mos ek hou van drama sleeves, so ek love die bows bo aan. Wat ek op besef het, dat jy kan dit losmaak en daar's different ways hoe jy die rok kan vasmaak. So ek gaan dit definitief probeer. Next gaan ek in met my rose gold skoen. Ek voel net 'n rose gold skoen pas oral in. Dit maak nie saak watter kleur jy aan het nie. En dit is hoe die outfit lyk. Ek love ook die feit dat die rok 'n undergarment het. So dit cover absolutely alles. So daar, dis nou die swirl doekie afgehaal. Die hare lyk nog beautiful van gister se silver bullet, soos julle weet. En daar gaan ek in met my personalized handsak, julle. En dit is die outfit vir Sondag. Julle moet 'n geseënde Sondag hê in die Here. Toodles, en onthou, ons dra mekaar.